as volgelinge van Christus sal ons probleme in ons strewe en bevel in die oë moet kyk. Dit gaan ons kant toe kom, vriende. Jy sien, baie kere vind ons Christene wat wil hê dat God volgens ons eie agendas moet beweeg, nê? In plaas daarvan om volgens sy agenda te werk. Jy sien, wat ons vergeet is, God stel die voorwaardes, nie ons nie. En Paulus het geweet wat Timoteus gaan moet verduur, terwyl hy die woord verkondig. Hy het geweet wat ek en jy vandag gaan moet deurgaan, wat ons gaan verduur, selfs al beteken dit. En ek weet is moeilik, vooral oor sosiale media vandag, dat ek en jy gekanselleer word, of te orthodox in ons theologie, vir die ideologie van vandag gesien word. Ons lees in vers 3, soos wat ons deurgaan in Godse woord, dat daar 'n tyd sal kom wanneer die mense die gesonde leer nie meer sal verdra nie. Hulle sal hulle eie begeertes volg en vir hulle leermeesters bymekaar maak, wat net sal sê wat hulle graag wil hoor. En liewe vriende, ek wil hê jy moet nou baie mooi die volgende ding luister. Ek en jy kan nooit vasgevang word waar ons in 'n situasie is waar ons 'n kompromie aangaan oor die waarhede van die skrif nie. Om mense te vertel wat hulle graag wil hoor in plaas van wat hulle moet hoor. Ons kan nie daardie kompromie oor die skrif aangaan nie. Ons weet, ek en jy weet waar ons vandaan kom en waarheen ons op pad is. Hierdie mense wat Paulus hieroor praat, sal eerder gesonde leerstellings ignoreer, maar dis om hulle eie sondige begeertes te onderdruk. En dan kan 'n mens moontlik die vraag vir onsself vandag ook afvra oor die wêreld. Het iets regtig vandag al verbeter? Is die dinge na van 1888 en Spurgeon al beter? En partykeer wonder ek, partykeer kry ek myself waar ek dink, veral oor sekere goed vandag, dat het nie beter is nie. En daardie gly waarvan ons gesien het in die einde van die 19de eeu, nou net 'n freefall geword het. Maar partykeer vind ons denominasies, waar predikante en pastore kies om in sonde te lewe, waar hulle lewenstyle direk die woord van God teenstaan, maar tog word hulle nog steeds toegelaat om sy kudde te lei. Ons het predikante, en dis nie 'n hit op predikante nie, hoor net my hart asseblief, as dit kom by die woord. Ons het predikante moontlik vandag, wat meer oor finansiële gewin preek, as oor ewige gewin. En ander wie se boodskappe meer positief en opbeurend as die beste New Yorkse verkoper van voelgoed leierskap is. Maar absoluut niks sê oor die evangelie nie. En dan vra ons onsself, en dis goed, tog stroom mense na hierdie kerke toe, en dan kan ek nie help om te dink nie, maar dis om hulle eie begeertes, om aan hulle eie begeertes te voldoen. Hulle omring hulle self met valse leraars wat sê wat hulle wil hoor in plaas van wat hulle moet hoor. Ek en jy het ek genoem is in ons default state sondaars, vriende. Ons het vir Jesus daarom nodig. Ons vind ons identiteit in hom, nie in die wêreld nie. Paulus verwys na hulle as mense wat aan hulle jukkende ore in ander vertalings wil sê wat hulle wil hoor. En die Grieks vir hierdie woord is kineto. Nou skus, ek het hom nou nie op die bord nie. Maar dit beteken om iets aangenaam te hoor. Of om te krap. En jy weet mos, jy sit partykeer by die huis en jy sê, ach liefie, krap sommer gou, oh, nee dan so. Want is mos lekker. Né? Die krap is lekker, dis bevredigend. En daarom versamel hierdie mense waarvan Paulus hier praat, eerder mense wat hulle keuses wil bevestig, soos wat hulle is. Want die woord van God, vriende, gaan dit nooit doen nie.
Paulus skets in die volgende versie, dis die prentjie, waar hier die mense bereidwillig hulle oë van die waarheid afwend, en na mites sal verdraai, om hulle onheilige levensstijle te bevestig. Maar dan kom hy in vers 5, en hy vergelyk vir Timoteus met die mense wat in die vorige vers genoem is, en hy sê die volgende, hy sê, maar bly jy in alle omstandighede nugter, verdra leiding, doen jou werk as verkondiger van die evangelie, voer al die pligte van jou bediening uit. En as ons hierdie vers ontleed, dan sien ons dat Paulus vir Timoteus 4 bevelle gee, om te verseker dat hy sal volhard in sy taak, gedurende moeilike tye, en in die gesig van toenemende teenstand.